Goeienaand, welkom by Pretoria FM se Nuus uitsending saam met my Sarina. In die bulletin, die VF Plus sê inwoners in die Emfuleni metro kan duisternis in die gesig staar weens finansiële uitdagings en nuwe soektog na Madeleine McCann begin by Dam in Portugal. Groot dele van die Emfuleni plaaslike munisipaliteit in die Vaal Driehoek stuur op algehele duisternis af. Weens die munisipaliteit se bankrekening wat die afgelope 3 maande deur Randwater en vanaf verlede jaar deur Eskom gevries is. Dit is die mening van die VF Plus raadslid Gerda Senekal. Senekal sê die munisipaliteit kan tans nie krediteure of kontrakteurs betaal nie en die gevaar bestaan dat die kragnetwerk totaal in duie kan stort. Die gebiede wat die meeste onder kragonderbrekings deurloop is Stefan Park, Boipatong en die sakegebied van Vanderbijlpark. Volgens Senekal is die enigste oplossing om die gebiede se kragprobleme op te los om Eskom te nader vir kwytskelding van beurtkrag en ladingsvermindering. Volgens haar is dit egter nie volhoubaar nie omdat die enigste transformator wat die gebied bedien oorverhit en nie die lading veel langer sal kan hanteer nie. Die burgemeester van die Tshwane Metro Raad sal J. Brink sê die Hammanskraal cholera-uitbreking moet as 'n nasionale noodgeval as ook 'n humanitêre en menseregte krisis hanteer word. Die wanfunksionele afvalwaterbehandeling in die gebied het bygedra tot die uitbreking van 'n bakteriese infeksie wat tot die dood van minstens 16 mense in die noorde van Pretoria gelei het. Hammanskraal sukkel al meer as 'n dekade met 'n beduidende waterverwante gesondheidsnood wat gelei het tot die vinnige verspreiding van cholera deur die gemeenskap en moontlik baie naburige gebiede ook. Brink sê die metro het eenvoudig nie die vermoë om die jarelange probleem op sy eie aan te pak nie. Hy sê daar moet dringend gekyk word na maniere om met die departement van waterwese en private vennote saam te werk om die kapitaal te kry om die nodige opgraderings te doen. Eskom sê hy beplan voorlopig nie om af te wyk van die huidige patroon van beurtkrag nie, wat fase 4 in die aand en fase 4 deur die dag behels. Nadat die kragverskaffer oor die naweek beplan het om fase 3 en fase 5 van dese week toe te pas, het sy opwekkingsvermoë gister sodanig versleg dat hy hoër fases beurtkrag moes instel. Die netsmaatskappy sê hy sal weer 'n aankondiging doen sodra sy opwekkingsvermoë verander. Tans is meer as 18.100 megawatt van sy opwekkingsvermoë nie beskikbaar nie weens stikkende opwekkers. Over the past 24 hours, a generating unit each at Duva, Krill, Majuba, Midupi and Tutuga power stations were returned to service. In the same period, a generation unit each at Arnold, Camden, Tutuga and 2 generating units at Krill power stations were taken out of service due to breakdowns. En die soektog na die Britse dogtertjie wat in 2007 as vermis aangemeld is, het vanoggend by 'n dam buite Portugal begin. Madeleine McCann was 3 jaar oud toe sy ontvoer is, terwyl sy saam met haar ouers vakansie gehou het. Die Duitse polisie lei die ondersoek by die dam en die reservoir, omdat die enigste verdagte in die saak, die Duitser Christian Broekner, gereeld die dam besoek het. Hy word van verskeie seksuele misdrywe aangekla, maar het ontken dat hy by Madeleine se verdwyning betrokke was. Die soektog kom slegs 10 dae nadat Madeleine se ouers, Kate en Jerry McCann, haar geluk gewens het op wat haar 20ste verjaarsdag sou wees. Dankie dat jy saamgekyk het na Pretoria FM se nuus. Mag jy môre aand weer inskakel se net na 7. Dankie ook aan die span, Branoen en Marie wat die bulletin vir ons versorg het. Groete dan tot môre. Glo en leef in Afrikaans.